julle, hierdie is 'n nuwe reeks wat ek wil na kyk. Ek gaan maar kyk hoe hy gaan. Ek is nie heeltemal seker hoe suksesvol hy gaan wees nie, maar dit is maar, ek weet nie, ek dink ek gaan dit maar probeer en dan kyk ons wat kom daarvan af. Nou die reeks wat ek wil hanteer of waarna ek kyk, is in gesprek met myself. So dit is nogal 'n interessante een, want eintlik wat dit nou maar oor gaan is, wat is jou opinie oor sekere goed en sekere dinge en goed wat daarmee gepaard gaan. Maar wat vir my nogal belangrik is met hierdie ene, is vir my belangrik dat om mens dit probeer interaktief hou. So en wat ek bedoel met interaktief is, as jy op 'n kommentaar vir my kan dalk sê, hoorie, ek wil weet, wat is jou opinie hieroor, wat is jou opinie daaroor? Jy weet, laat 'n mens ook maar kan verstaan wat wil die mense graag, of wat interesseer die mense, kom ons sê eerder dit. Nou, hierdie video is mos maar nou 'n inleidingsvideoetjie, en ek hoop om 'n paar kommentare te kry op die video self. En dan van daar af wil ek kyk om so tussen 20 na 30 minute stemgrepe te maak vir julle, wat julle dan nou, jy weet, kan luister wanneer ook al julle 'n kansie kry. Nou ek wil nie regtig soos ek nou sê oor 'n onderwerp spesifiek nou praat nie. Maar kom ons begin sommer half met hierdie enetjie wat nou vir my interessant is. En ek skep 'n vraag en die vraag sal wees, wat is vir jou waardevol in vandag se lewe? Nou weer eens gaan dit nou maar, dis my persoonlike opinie. En onthou nou, as jy met my verskil, 100%, dis korrek, jy mag verskil. Niemand gaan jou oor die kole haal daaroor of wat ook al nie. Maar ek dink is tog belangrik om dit net wel, jy weet, en soos ek sê, jy weet, jy hoef nie saam met my saam te stem nie. Maar ek werk maar uit my verwysingsraamwerk uit en wat is weer eens vir my waardevol in vandag se lewe. So, mense kan nou vir jou sê, jy weet, as jy dink aan die generiese antwoord, dan is dit maar iets soos, kom ons sê, familie, of hoe ook al, jy weet, daar is baie goedjies wat nou daarmee gepaard gaan, familie en vriende, en om jouself te geniet, en wat ook al, en wat ook al. Maar ek gaan nou vir julle sê, wat is vir my waardevol? Wat is my siening oor waarde, en hoe 'n mens dit ook meet. So, vir my is my waardevolste ding wat ek op hierdie aarde het, my familie. En as ek praat van my familie, dan praat ek van my familie in my huis. So dis nie soseer uitgespreide familie nie, en dis nie lelik bedoel of enigiets nie, maar ek meen die realiteit is, jy leef nie elke dag saam met jou, jy weet, jou boetie wat dalk daar sit, of jou sussie wat daar sit, of jou, jy weet, jou oom of jou tannie of wat ook al nie. Dis nog steeds jou familie, verseker, moet my nie verkeerd verstaan nie, maar vir my gaan dit uit en uit oor jou familie waarmee jy op 'n daaglikse basis, jy weet, aan die gang is en goed mee doen. En ek weet, jy weet, baie, ek het in die laaste ruk nogal opgetel by baie mense, dat daar baie trauma en drama is in families. En jy weet, nie noodwendig noodgerig nie, ek weet self in my familie ook, jy weet, nou, daar is maar bloutjies geloop en verseker was ek al verantwoordelik vir goed wat eerder kon gebly het. Ek is glad nie onskuldig as dit by so iets kom nie, dis maar die lewe. Jy weet, en jy maak maar foute soos wat jy deur die lewe gaan. Maar wat ek nogal opgetel het, is dat daar is baie keer, ek voel baie sterk oor die feit dat ons moet dalk dink om weer te herfokus en te kyk na goed wat wel vir ons belangrik is. So met ander woorde, as jy sê jy's lief vir jou familie, dan beteken dit, jy weet, in jou nabye familie, soos wat ek nou, jy weet, al vir julle verduidelik het, beteken dit jy sal vir daai persoon enigiets doen, jy sal hulle help waar jy kan, sonder om, jy weet, as jy nou spesifiek praat van jou kinders, jy weet, as ek As pa jou vra vir 'n koppie koffie, dan help dit nie, jy blaas jou mond so groot op, laat jou ore amper lyk of jy gaan opstyg nie. Jy weet, jy doen dit want jy wil dit doen en jy doen dit uit liefde uit. Jy hou dalk nie daarvan nie, maar dit is maar deel van die lewe. Jy weet, so, dis byvoorbeeld een van die goedjies. En dan 'n ander ding is, jy is ouers weer, jy weet, ek dink die meeste ouers is so, ek glo hulle is so, dat jy sal altyd alles in jou vermoë doen om jou kinders te help. En dit maak nou nie saak hoe oud hulle regtig is nie, jy sal enigiets in jou vermoë doen. Natuurlik waar jy kan. Dit is ook baie belangrik om daai net in gedagte te hou. Maar weer 'n keer, jy weet, ek dink net daar moet 'n bietjie herfokus kom om terug te kom na daai naaste liefde. Jy weet, as jy dink, ek glo naaste liefde werk so, dat as jy kan nie naaste liefde hê vir enige iemand, as jy selfs in jou eie familie, in jou huisgesin, permanent konflik het nie. Ek dink nie dis heeltemal moontlik om enige naaste liefde te hê nie. En ek dink dit begin daar en van daar af sprei dit natuurlik uit. Jy weet, jou naaste liefde gaan van daar af, jy weet, jy's soos 'n ouer, soos wat ek nou maar sê, jy sal enigiets vir jou kind doen, maar ook vir jou man, ook vir jou vrou. Jy weet, en dis hoe 'n mens dit maar moet benader in my opinie. Laat as jy nie daai liefde het nie, gaan jy ook nie enige liefde hê vir jou naaste nie. Jy weet, is nie regtig 'n debat oor wie is jou naaste nie, maar jy weet, dit kan ou op die straat wees, jy weet, veral wat 'n mens weet. Maar as jy daai negatiewe aspek het wat die heeltyd in jou huis is en ma en pa beklei of boetie en sussie is altyd in mekaar se hare of wat ook al. Ek dink is belangrik dat ons daai tipe goedjies weer begin adresseer. Jy weet, en dit begin maar, ek dink persoonlik by die ouers. Die ouers moet maar gaan en hulle voet neersit en begin gesels daaroor, met mekaar natuurlik. En jy weet, die verhouding weer koester en dit maak wat dit moet wees. Nie net ons is nou maar hier en ons doen nou maar wat ons kan want ons moet nie. Jy weet, wees lief vir mekaar. Ja, daar is sekere goed wat maar moeilik is, en of dit nou geldelike goed is en of dit nou emosionele goeders is, daar is altyd maar een of ander drama. Maar dis belangrik, glo ek, jy weet, een van die goedjies wat ons nou nogal goed toepas hier by ons, jy weet, as jy die oggend opstaan en jy is kwaad, wat ook al die rede is, of die honde nou jou wakker gehou het, en of jy hoofpyn het, of jy nou 'n ou tamatie is, dit maak nie regtig saak nie. Jy moet die keuse maak om daai dag aan te pak met 'n lied in jou hart. En ek is ernstig as ek dit sê. Jy weet, as jy gaan en jy is kwaad en bedroef en alles, jy veroorsaak amper moeilikheid sonder dat jy nog eers jou mond oopgemaak het. So daai bedrukking of jy weet toepassing van druk hardloop sommer reg deur die hele familie. Want almal wil weet wat's fout, wat het gebeur, hoekom lyk jy soos jy lyk ensovoorts. Waar as jy die besluit maak, ja, wat ook al nou gebeur het, soos ek sê, die honde het jou dalk nou opgehou deur die aand of wat ook al. Jy maak nog steeds daai besluit en sê, luister, hierdie gaan 'n lekker dag wees en ek gaan hom reg aanpak en. En dit is ook natuurlik baie goed vir jou eie geesteslewe ook. Jy weet, as jy negatief opstaan en jy bly negatief voordat jy jou oë uitvee, sit jy met iets soos depressie ensovoorts ensovoorts. Jy weet so, ekskuus, maak nie saak wat jou situasie is nie, maak nie saak wat gebeur het nie. Val die lewe aan met 'n smile. Ek weet dit klink nou half seker snaak vir mense, maar dis presies dit. Jy weet, moenie laat die lewe jou onderkry nie. Gaan en doen wat jy kan met wat jy het. Dit is al wat jy kan doen. Dit help nie, jy wil goed aanpak en doen wat jy nie die vermoë het eerstens nie en tweedens ook nie die kennis het nie. So doen wat jy kan binne jou vermoë. Dis nogal belangrik, maar ek glo, jy weet, as jy daai ding net toepas, jy weet, en jy kan dit vir jou kinders leer en jy kan met, jy weet, almal van daar af praat. En dis baie eenvoudig, jy weet, as ek nou dink aan ons familie self, jy weet, as een van die kids opstaan en hy is nou kwaad of wat ook al, dan vra ek wat's fout, dan is dit nie, nee, niks nie. Ja, dan sê vir jou, nee, Jesus, die honde het my kwaad gemaak want ek kon nie slaap gisteraand nie. Maar dan is dit uitgesort. Net om deur dit te sê, is dit al klaar beter. Jy weet, en as jy 'n goeie ouer is, dan gaan daar gewoonlik 'n grappie saam met dit gaan, en dan begin die kind sommer lag, en dan is al die kwaadheid ook by die deur uit. Jy weet, so, jy weet, dit is wat op die einde van die dag, soos wat ek nou maar sê, wat vir my waarde dra in vandag se tyd. Onthou nou mense, vir 'n ander ou is dit dalk sy werk. Vir 'n ander ou is dit dalk jy weet, sy goed. Vir 'n ander ou is dit dalk sy sport. Vir 'n ander ou is dit wat ook al. Maar ek dink as ons weer kan bietjie terugfokus en terugkom na ons families toe en net weer die grondvesting daar lê van hoe om te leef, wat om jy weet wat belangrik is op die einde van die dag in die lewe. Maar nou onthou nou mense, soos wat ek aan die begin gesê het, dit is my opinie. Jy mag met my verskil natuurlik. Maar ek voel regtig as jy bereid is om jy weet daai pad te stap en jy wil regtig investeer in iets, investeer in jou familie, investeer in jou toekoms, investeer in jou huwelik, investeer in jou kinders, want dit maak op die einde van die dag die groot verskil. Vind uit by jou kinders wat is vir hulle belangrik. Jy weet, ons verval baie keer in hierdie stelsel en stelsel waar ons voel, jy weet wat jy weet wat beter is vir jou kinders. En dit is natuurlik so, ek meen jy is die ouer tog op die einde van die dag en jy het nou al 'n paadjie geloop. Jy weet, dit is net soos wat jou ouers weet, wat baie keer beter vir jou is, oor die eenvoudige rede dat they've been there and they done that. So 'n mens moet dit maar in gedagte hou. Maar as jy net bietjie ook tyd saam met jou kinders spandeer en nie net altyd wat ook al hulle sê noodwendig afskiet of wat ook al nie, maar hulle wel tyd met hulle spandeer en by hulle uitvind wat is vir hulle lekker, wat is iets wat hulle wil doen, ensovoorts, ensovoorts. Nou, ja, dit is nou ook waar, jy weet, pas op nou maar vir die slagyster waar die kind wil hierdie week wil hy tennis speel en volgende week wil hy cricket speel en die week daarna wil hy sagte bal speel. Dit gebeur, maar dis nie waarvan ek praat nie. Ek praat spesifiek van wat maak die lewe vir jou die moeite werd. As julle hoor wat ek sê. En julle sal hoor by julle kinders, daar is baie meer eenvoudig as jy die vraag vra as wat die antwoord die jy gaan kry, gaan jou dalk verbaas. Gaan baie eenvoudiger wees as wat jou idee is van wat maak die lewe die moeite werd en wat is, jy weet, wat is jou liefde vir die lewe, as 'n mens dit nou so kan stel. En wat maak jou op jou gelukkigste? En wat dra die waarde? So dit is nogal 'n ding wat ek dink belangrik is daai kommunikasie tussen jou en jou kinders. Veral die pappas, baie belangrik. Jy weet, ons as pappas is geneig om meer die pak slae te gee as dit nodig is, en mamma is meer die een wat al die goedjies weet. Jy weet, daai tipe ding, as 'n mens dit so kan stel. So, maar doen die moeite, spandeer tyd saam met jou kinders, vind uit wat is vir hulle lekker, waarvan hou hulle, en van daar af. En dan natuurlik die groot ding, en hierdie is natuurlik die belangrikste, soos wat ek nou gesê het, jy weet, dit begin in die familie, en dan kan jy lief wees vir jou naaste. Maar hier is natuurlik die grootste en belangrikste ding. Julle as 'n pa en 'n ma is waar dit begin. En as julle nie daai liefde het vir mekaar nie, en ek praat nie van liefde, ja, ek is lief vir jou, whatever nie, maar liefde wat kan geobserveer word deur jou familielede. En dit mag wees 'n woordjie wat jy sê, dit mag wees 'n handjie vashou hier en 'n soentjie miskien daar, maar laat jou kinders ook kan sien dat pappa en mamma is wel lief vir mekaar. En dan baie belangrik mense, probeer om nie te beklei nie. Ek kan nie verstaan, hoe is dit moontlik dat jy getroud is met iemand, maar al wat julle doen is, julle is permanent in 'n bekgeveg nie. En ja, dit gaan my kop te bowe. Maar ek sê nie, daar's nie rede daarvoor nie. Jy weet, elke ou het sy manier van dinge doen. Soos 'n oom eendag vir my gesê het, jy weet, elke ou soen sy vrou op sy manier. En dis die waarheid daai. Jy weet, so mens moet maar altyd onthou, jy weet, dit help nie, jy wil goed op mense noodwendig afdwing of hoe ook al nie. Maar jy moet verstaan dat, of ek byvoorbeeld verstaan nie hoekom sal 'n mens beklei oor snert nie. Ja, mens kan dalk 'n meningsverskilletjie hê of ses, maar jy hoef nie 'n groot hoemera te maak oor die meeste van die goed wat anyway 'n klomp snert is nie. Maar ek weet maar ook uit ondervinding uit, in ons huwelik byvoorbeeld, ek en my vrou, as ons beklei, dan beklei ons. Maar dan is dit een keer elke 10 jaar byvoorbeeld, en nie elke dag of elke 10 minute nie. En dit is die groot verskil, en jy moet dit ook maar uitsorteer. Dit help nie, jy laat dit oorstaan, jy weet, vir te lank nie. Mense, ja, en dis maar dit. Ek hoop hierdie een is dalk enetjie wat vir iemand iets beteken. En ek sal nou sien, ek sal kyk na die terugvoere. As daar iets is, dan sal ek aangaan met die reeks. As daar niemand is wat enige ietsie los nie, dan weet ek dis nie iets wat regtig van belang is vir julle nie. So ek hoop julle geniet dit, die wat hom wel luister. Bye bye.